Rig jou lewe in volgens die woord. Hier is eenvoudige goed. Rig jou lewe in volgens die woord. Efesiërs 6 vers 17, ek het weer 'n preek hierop voorberei oor die wapenrusting, maar deel van die wapenrusting sê Paulus en vat die swaard van die gees, dit is die Kom ons lees die vers saam op die telling van 3. 1 2 3. Baie goed gestel, nê? Die woord van God is die swaard van die gees. En daar's 'n rede daarvoor. Eers wil ek dalk net vir julle dit net sê. Die Heilige Gees, buiten dat hy ons gaan lei om te bid, gaan ons altyd teruglei na die woord toe. En ek is hartseer om te sê, baie groot beweging in die kerk wêreldwyd is om te sê die woord is nie meer die woord van God nie. Die Bybel is 'n nice boek, is 'n mooi boek, stories oor God, en hierdie is die woorde, en ek kan onthou, die ou wat my Ou Testament gegee het, het hierdie woorde gebruik, en ek so bly ek het dit nie geglo nie. Hy het gesê, die Bybel is nie die woord van God nie, dis woorde oor God, dis mense se woorde oor God, dis mense se verhale, klink mooi, nê, maar dis 'n blatante leuen. Dit maak dat ek en jy kyk na die Bybel en sê, ja, maar dis mooi, maar ons moet onthou, dit is nou nie die woord van God nie. Dit is die woord van God. Dit is die woord van God. En almal wat hulle lewens daar volgens rig oor die laaste 2000 jaar, se lewens het radikaal verander. Ek bedoel, hoe 12 mense, ek weet nie, of is dit 2.7 biljoen mense geword, hoe dit gebeur? Dat mense die woord ernstig opgeneem het, en dis wat in my lewe gebeur. Daar is twee gesegdes wat ek so oor tyd al gehoor het. Een word aan Spurgeon toegeken en die ander aan iemand anders, maar ek weet nie, want kyk, hulle sê mos Newton het 'n klomp goed gesê wat hy nooit gesê het. Het julle al gehoor? Weet jy? Nou ek gaan net die aanhalings maak. Ek weet nie wie dit gesê het nie, maar iemand het eendag gesê 'n Bybel wat uit mekaar uitval, behoort aan iemand wat se lewe nie uit mekaar uitval nie. Ek het gedink dis baie oulik. Dink julle nie dis oulik nie? En dit verwys net daarna iemand wat in sy Bybel ingrawe dat sy bladsye begin uitval en daar omtrent niks van sy Bybel oor is nie, dat hy elke 2 jaar 'n nuwe Bybel moet kry. Jy kan gaan kyk in sy lewe, sy Bybel is val nie uit mekaar uit nie. En nog 'n aanhaling wat ek gehoor het, is van mense wat merke maak in hulle Bybel en onderstreep en krap en skryf en alles. Ek kan onthou toe ek groot geword het, het ek geleer die Bybel is heilig. Jy kan nie in jou Bybel skryf nie. En toe ontdek ek, as jy verse highlight en dit weer lees en jy skryf langs jou, jy voel net soveel meer, die Engelse woord is engaged met die woord van die Here. Maar in elk geval, die aanhaling was geweest, mense, as jy lank genoeg merke maak in jou Bybel, gaan jou Bybel merke maak op jou. Dis baie oulik, dink julle nie? En daar's 'n rede daarvoor, want dit is die woord van God. Die Bybel is die woord van God. Hoe meer tyd jy in die woord van die Here spandeer, hoe meer gaan dit jou lewe verander. Julle moes nou amen gesê. Oké, okay, so hoe meer tyd ek, en dit is God se woorde, dis God se woorde, en ek kan jou nou sê, as jy God se woord ernstig opneem in jou lewe, is jy dalk 'n bietjie in die moeilikheid ook nog, oké, okay? Want jy gaan bietjie anders lyk, jy gaan anders leef, maar dis goed. Jy gaan weet waar die Here jou wil hê. Dis waar die Gees jou een bly. Nou ons het gepraat op Theopneustos. Onthou julle ons het 2 preke terug gepraat oor Theopneustos. Theopneustos is die woord wat ons vertaal van Grieks na Afrikaans na inspirasie. Maar Theopneustos, dit klink sommer, hoor jy die woord neus daar, Theopneustos. Niks met neuse te doen nie, maar dit klink sommer so asof dit ingeblaas is. En dis wat die woord beteken, net inblaas. Nou ek het gedink ek wil 'n groot ballon bring en hom opblaas en hom laat los en dan gaan hy hier oor die hele kerk. Maar ek het vergeet, anders sou ek dit gedoen het. So, maar dis God wat die mense geïnspireer het om die woord te skryf. En nou hoor ek baie gelowiges sê, maar ek hoor nie die Here met my praat nie. Maar hoe is dit, hoe ek en jy dink gaan die Here met ons praat? Dis snaaks, nê? Partykeer, en ek sluit myself in, ek sê nie jy is lui nie, ek sê ons is lui en ek sluit myself in. Partykeer is ons net te lui om in die woord te gaan grawe. Ons wil in die kamer gaan en ons wil 'n visioen sien, omdat ons te lui is om Bybel te lees. Ons wil iewers hê die Heilige Gees moet 6 woorde in ons kop sê en sê, hier's wat jy nou moet doen, omdat ons te lui is om in die woord van die Here te kom. En ek en jy moet pas op, want luiheid in hierdie sin is 'n sonde. As ek nie tyd spandeer in die woord nie, gaan ek nie 'n geesvervulde lewe leef nie. Ek gaan nie, want dis die woord geïnspireer deur die Gees. Daar is nie 'n kort pad hier nie, dis hoe ek die Here gaan beleef, dis hoe ek sy Gees gaan beleef. As ek wil, ek gaan die woord lees, en die Heilige Gees gaan vir my sê, hey, sien jy daai, gaan doen dit. Sê, oké Here, ek gaan dit doen. Nou lees ek nie woord nie. Hoekom praat die Here nie met my nie, want ek gaan luister nie. Die van julle wat tieners in die huis het, sal goed verstaan hoe die verskil tussen hoor en luister. Ja, ons is lief vir ons tieners, alles nice. Hier was weer, seker 80, 90 jong mense Vrydag aand hier gewees. Dis so lekker om te sien hier so baie jong mense op 'n Vrydag gaan.
Dit vir die jeug wat hier is. Wie was Vrydag aand hier? Waar is die jeug wat Vrydag aand hier was? Ek gaan 'n paar hande op. Hulle is seker nou nog moeg van Vrydag aand. OK, dis wonderlik. Ons is lief vir julle, nê? Ons is trots op julle. Julle moet aanhou om die Here te dien. Kan ons vir hulle ook 'n hande klap gee toe? OK. So, hoe gaan ek die Here se stem hoor? Wel, eerstens deur om tyd te maak vir gebed en tweedens deur om in die woord te kom. Dis so eenvoudig soos dit. En sien julle, niks van hierdie goeters is vreemd nie. Niks van hierdie goeters is vreemd dat ek nou iets anders moet doen en hier onder 'n klip moet gaan soek of daar op 'n ding gaan klim, eendag 'n bietjie Jerusalem toe gaan en in die dooie see gaan gedoop word of nee, niks van hierdie goeters nie. Hierdie goeters is toeganklik. Enige persoon van ons hier het die Bybel in sy eie taal en jy kan by die Here uitkom.